nooit gedink ek sal op hierdie ouderdom oor geld bekommerd wees nie. Ek het altyd 'n klein besigheid van die huis af bedryf, maar gedurende COVID het alles vir my verander. Kliënte het minder geword en begrotings is gesny, so my inkomste was baie onvoorspelbaar maand tot maand. Dit is vreesaanjaend wanneer jou stabiliteit wat jy hard gewerk het vir soveel jare, ewe skielik voel asof dit weg is. Maar die waarheid is, dit is nie mislukking nie. Dit is wanneer die wêreld verander het en niemand het ons gewaarsku nie. Die is die rede hoekom ek besluit het om vir my 'n aanlyn besigheid te begin, waar ek 'n aanlyn inkomste elke maand verdien aanlyn en ek verdien dollars hier in Suid-Afrika. En weet jy wat, ek het net my selfoon, wifi en 'n rekenaar nodig en ek werk van my selfoon af. So as jy meer gemoedsrus wil hê in jou aftrede, hoekom WhatsApp jy my nie, Vrede, en ek stuur vir jou 'n afskrif van die blou druk om jou te wys presies hoe ek my aanlyn besigheid doen.